Goeiemôre vriende, baie welkom by ons oordenkings uit Sherwood gemeente op hierdie saterdagoggend, weer pragtige dag, ook soos gister, die 26ste. Ons wil net baie dankie sê. Ons was aangenaam verras om te sien hoe baie mense Kersdag kerk toe is. Dis regtig wonderlik om elkeen van u te sien. En op 'n persoonlike noot, baie dankie vir al die woorde van bemoediging. Dankie vir al die mooi woorde en boodskappe wat mense vir my gestuur het. Dis regtig kosbaar. Dit beteken verskriklik baie. So baie dankie daarvoor. Baie dankie vir elkeen van u. Ons gaan natuurlik voort met Sagaria. Sagaria 10 vanaf vers 2. Wat die afgodsbeelde sê, is bedrog. Wat die waarsêers sien is leuns. Die drome wat hulle vertel het nie plaasgevind nie. Hulle probeer troos met wat nie bestaan nie. Daarom moes die volk weg. Moes hulle in ellende beland soos skape wat nie 'n wagter het nie. Maar nou het my toorn ontvlam teen die herders. Ek gaan rekenskap eis van die voorbokke, sê die Here. Ja, die Here die Almagtige het om die lot van sy kudde Juda aangetrek. Hy gaan hulle sy trotse oorlogsperd maak. Vriend, ons lees tot sover. Hier is 'n hele paar goed in hierdie teks. Nou die hele kultuur waar hulle was en die hele ding dat mense gaan raad vra by mense wat toekoms voorspel. In ons dag kry ons dit nog steeds. Mense wat sou gaan na iemand om jou palm te lees of iemand wat in 'n kristalbal kyk of teeblare lees. Ek weet nie wat so nonsens alles nie. God is baie erg daaroor dat ons nie op sulke goed staat maak nie. En hy sê reguit, hierdie mense lieg. Daar is nie sulke goed nie. Hy is God, hy is in beheer. Vra vir hom. Vra dat hy vir jou sal help. En dan kom die Here en hy waarsku dat hy die herders, die voorbokke gaan straf, mense wat ander mense mislei. Gaan hy baie hard straf. Maar dan kom hy by die hart van dit. Hoekom? Hoekom is hy so ontsteld? En dan is dit hierdie mooi, mooi woorde. Die Here die Almagtige het om die lot van sy kudde Juda aangetrek. Die Here die Almagtige het om die lot van sy mense aangetrek. Hy het dit gesien. En dit raak hom. Dit raak sy hart. Vriende, weet, maak nie saak wat jou lot is nie, maak nie saak in watter nood jy verkeer nie. Baie mense is dit regtig fisiese, finansiële nood of 'n siekte of bekommernis oor geliefde wat siek is. Ander mense het dit een of ander emosionele ding. Party mense is dit 'n godsdienstige ding, is dit regtig in hulle geloofsverhoudinge worsteling. Maar hoor dat wat dit ook al is, dit maak vir God saak. Wat jy deurgaan, kan ek dit op 'n ander manier sê, jou struggle is vir God belangrik. Dit tel vir hom, hy trek dit hom aan. En nou kom, hy sê, maar hy gaan hierdie mense wat deur hierdie verskriklike vernedering en verlies is, hy gaan hulle sy trotse oorlogsperd maak. Dis alsof hy hulle verhef tot hierdie status waar hy wil spog met hulle. Ja, daarmee gee God hoop. Daarmee wil hy ook vir jou hoop gee. So, my vriend, ek weet nie wat is jou krisis of situasie nie, maar hoor dat God dit raak sien. Hoor dat dit nie by hom verby gaan nie. Amen. Vriende, pragtige gebed wat ons vanoggend saam lees. Jesus ons Here, ons loof U, die een vir die wie die graf nie kon gevange hou nie. Ons loof U en aanbid U, omdat U sterker is as die duiwel en die dood. Dankie, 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 dat ons daarom kan weet, dat ons werklik vir niks hoef bang te wees nie. Want U lewe, en U is met ons, al die dae, tot wanneer U ons opwek. Amen.
Vrienden, mag jy 'n prachtige, mooi dag hê. En ek wil sommer weer vra en sê, enigiemand, as jy enigiemand 'n besoek nodig het, kontak my, ek sal enige tyd gaan. Sover ek weet, is die meeste van die ouer tehuise en die hospitale nog off-limits, kan ons nie daar besoek doen nie. Maar as dit verander en jy het 'n geliefde daar, sodra jy hoor dat dit verander, laat weet my. Maar op die stadium, soos ek het verstaan, mag ons nie, maar ons kan in huise gaan, ons hou maar die social distancing, en regtig, as jy enigszins 'n besoek of 'n gebed nodig het, moenie skaam wees, laat weet vir my, ons maak 'n afspraak, en ons sorg dit uit. Baie mooi dag vir elkeen van jy. Tot ziens.